Goeiemôre en weer eens welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. Ek wil vir jou lees Jakobus 1 vers 9 tot en met 11. Gelowiges wat nie status in die samelewing het nie, moet trots wees op die status wat God aan hulle gee. Gelowiges wat ryk is, moet bly wees oor hulle nederige status voor God, want hulle rykdom sal soos die veldse blomme net 'n rukkie hou. Julle weet mos, die warm son kom met gloeiende hitte op en verskroei die veld. Die blomme val af en die veld se prag is weg. So sal die rykes ook met alles wat hulle bymekaar gemaak het, vergaan. Wat Jakobus hier vir ons leer is iets van waarin lê jou status? Waarin lê jou vreugde? Hy sê rykes en armes kan op dieselfde plek status kry en vreugde kry. Weet my en jou vreugde lê in ons geld of lê in wat ons bereik of ons naam of wat ook al. En Jakobus sê hier nee, jou status is jou intimiteit en jou verhouding met God. Ryk of arm, stap dieselfde paadjie. Ons gaan sterf en ons gaan ons asems uitblaas. Maar is hulle wat 'n intieme verhouding met God het, wat status het, wat 'n verhouding het, wat 'n selfbeeld het, wat kind van God is. Kom ons bid dit nou saam. Hemelse Vader, dankie vir ons status as kind van God wat ons in U kan hê. Dankie daarvoor, Here, dat dit gaan nie oor ryk of arm nie. Dit gaan oor my verhouding met U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien weer môre.